Wat hierdie dag ook al mag bring, deur Rita Snowden. O God, ons weet nie wat hierdie dag sal bring nie, maar ons lê dit in U hand. Wees genadig teenoor almal vir wie hierdie dagbreek bitter is. Almal wat weens spanning 'n slapelose nag deurgebring het. Almal wat 'n geliefde verloor het. Almal wat nog 'n dag vanuit mergelende siekte tegemoet gaan. O God, wees genadig teenoor almal vir wie hierdie dagbreek eensaam is. Hulle wat oud is en hulle tydgenote oorlewe het. Hulle wat onder een dak woon, maar vreemdelinge vir mekaar geword het. Almal wat graag wil werk, maar geen werk kan vind nie. Hulle wat na geselskap smag, maar geen vriende het nie. O God, weerhou my vandag van dinge sê of doen waaroor ek vanaand spyt sal wees. Laat my die dag ingaan met die gretige verwagting om U oral in my naaste raak te sien. Laat my getrou werk en goed doen aan ander, ook waar niemand dit raak sien nie. Help my, o God, om die heel dag 'n positiewe gesindheid te behou, om my meer te beteel, om ander nie so maklik te veroordeel nie, maar my eie optrede en motiewe te ondersoek. O Here, laat my vandag met vreugde en verantwoordelikheid onthou, dat ek elke oomblik voor U aangesig lewe. Amen. Goeiedag en baie welkom by vandag se erediens. En ons gaan nou voort met ons reeks oor die klein profete. En vandag staan ons stil by Obadja. En my hoop en my wens is dat jy werklik iets van God se teenwoordigheid en van God se hart vandag sal beleef. Ek wil sê baie geluk vir almal wat vandag en hierdie komende week verjaar. Ek hoop julle families bederf dit sommer verskriklik en dat julle 'n wonderlike verjaarsdag sal hê. Ek hoop julle het enige reispanne gehad vir die verjaarsdag nie. Dan wil ons sommer baie dankie sê vir almal wat so getrou hulle kollektes en hulle tiendes bydra vir die gemeente, want sonder dit kan ons nie die goeie werk doen waarmee ons besig is. En wat op hierdie stadium van die wedstryd gaan maar baie swaar met baie mense. En sonder die bydraes van ons gemeentelede kan ons nie die mense in ons samelewing help nie. So ons vra dat u asseblief ruim sal bydra en dat die Here daarin ook ryklik sal seën. Natuurlik is ons ook op 'n punt wat ons bewus raak van baie mense wat op nuwe maniere geraak word deur COVID. Baie meer mense word siek. Ek seker elke persoon wat vandag saam kyk, ken ten minste iemand wat ernstig siek geword het van COVID-19. En natuurlik ook word mense finansieel baie daardeur geraak. En ons wil vandag spesiaal 'n kers aansteek om aan hierdie mense te dink. So steek 'n kers aan, daar in jou huis ook. En soos die vlammetjie brand, raak bewus van die een in wie se teenwoordigheid ons is. Die wet uit Matteus 22. Iemand vra vir Jesus, wat is die grootste gebod? En Jesus antwoord, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en met jou hele verstand. En die tweede, wat hieron gelyk staan, is jy moet jou naaste lief hê soos jouself. En in hierdie twee gebooie, word die hele wet van die profete saamgevat. Mag daar vir genade en vrede in oorvloed wees, deur die kennis van God die Vader, ons Here Jesus Christus, en deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Hoe gebeur dit dat goeie mense slegte goed doen?
Tijdens mijn studies het ek een baie interessante belevenis ervaar. Ek het in die koshuis geblei en een dag bel een jong seun se ma, die huisvader, en sy vra vir hom uit oor baie inligting oor die huistaans wat voorlê. En so te loop sê sy, meneer, ek het op foto's afgekom op my seun se foon waar daar handmerke op sy rug is. Is dit algemeen dat die eerstejaars geslaan word deur die senior studente? En skielik het daar 'n bom ontplof in die koshuis. Dadelik is daar ondersoek ingestel. En jy sal nie glo nie, die skuldige was die voorsitter van die huiskomitee. Dit was die hoofleier van die koshuis wat daardie kinders geslaan het. En wat die verhaal nog meer skokkend maak is as jy hierdie persoon, die voorste van die koshuis, beter leer ken. Hy is 'n absolute rolmodel. Hardwerkend, hyperintelligent en altyd vriendelik. En boonop sou enigiemand wat hom ken, hom beskou as 'n diep Christen, wat baie lief is vir Here en meer as sy deel vir die kerk doen. Hoe gebeur dit, dat goeie mense slegte goed doen? Om hierdie vraag te antwoord, kyk ons vandag na die kortste boek in die Ou Testament. Dit is die boek Obadja. Obadja is 'n klein boek met 'n baie groot boodskap. En waar gaan Obadja? In die jaar 586 voor Christus val die Babyloniërs vir Juda binne en verower die hoofstad Jerusalem en hulle verwoes die tempel. En hierdie was 'n baie slegte ramp in die geskiedenis van die Israeliete. Nie net is hulle tempel verwoes nie, maar toe word hulle slimstes en hulle sterkstes weggevoer in ballingskap na Babylonie. Nou moet hierdie mense in 'n vreemde land bly, terwyl hulle terug verlang na hulle geliefde stad, Jerusalem. Nou die boek Obadja is geskryf vir die mense wat agtergebly het in Jerusalem. En die hele boek gaan oor hoe sleg Edom is en hoe God hulle straf, die hele boek. Nou kan ons vra maar, hoekom is God so kwaad vir Edom? Dis mos die Babyloniërs wat die Israeliete weggevoer het in ballingskap. Wat was Edom se rol gewees in die vernietiging van Jerusalem? Geen. Hulle het geen rol gespeel nie. Maar dit is juis die probleem. Die gebied suidoos van Jerusalem het bekend gestaan as Edom. Kyk gerus hier op die kaart. Dit is suid van die dooie see. Nou Edom was 'n bergagtige gebied. Die antieke stad van Petra, wat 'n baie bekende toeristaantrekking is in ons hedendaagse tyd, is deel van Edom, val in dieselfde gebied wat bekend staan as Edom. Nou, baie mense het in hierdie bergagtige gebied gebly, want hulle is baie meer beskerm teen vyande. Nou, in 586 voor Christus, toe die Babyloniërs Israeliete oorval het en Jerusalem verower het, het die Edomiete, die mense wat in Edom gebly het, niks gedoen nie. En dit bring ons vandag by ons teksvers. Kom ons kyk na Obadja 1 vers 11. Die dag toe vreemdes die bevolking van Jakob gevange weggevoer het, het jy, Edom, afsydig daar gestaan. Toe uitlanders die poorte van Jerusalem binnengegaan en oor hom begin looitjies trek het, was jy aan hulle kant. Ons lees tot sover. Wat ons moet onthou is dat Edom eintlik familie is van die Israeliete.
hulle het dieselfde stamvader, namelijk Isaac en Rebekka. Die Edomiete was die afstammelinge van Esau, soos die Israeliete die afstammeling is van Jakob. Nou, Edom en Israel is eie bloedfamilie, bloedbroers, wat boonop nog ook een tweeling was. Nader as dit kan een verwantskap nie kom nie. Maar nou maak het sin dat God so kwaad geword het vir Edom. Nou maak het sin hoekom die boek op Batja in die eerste plek geskryf is. Want God is kwaad omdat Edom afsydig was. Nou die direkte vertaling sê dit so mooi, het sê julle het een kant gestaan, nee, afsydig beteken om een kant te staan. Dit terwyl Israel sy hoofstad Jerusalem vernietig word. Maar dis nie waar het stop nie. Hulle het later self deelgeneem en saam met die Babyloniërs skade gemaak. En dit bring ons by Obadja verse 12 tot 14, waar God vir hulle sê, jy moes nie jou daarin verlekker het, toe jou broer se dag gekom het nie. Die dag toe die ongeluk hom getref het. Dan word dit gevolg met nog 7, jy moes nie, uitsprake. God is kwaad en sê, julle moes nie, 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 julle moes nie. Baie duidelik is God ontsteld. Nie net het hulle een kant gestaan nie, maar hulle het ook die Israeliete gevange, wat probeer vlug het van die Babyloniërs en van hulle is doodgemaak. Dit was ook die Edomiete wat die land geplunder het en die goed wat afgebreek is in die tempel uit gesteel het en vir hulle self gevat het. Nu kom een baie interessante gedachte. Edom het ook aan die suide deel van Israel een grondgebied, een stuk land, vir hulle self gevat. En een van die dorpe wat in die suide is, sy naam is Keriot. Klink het bekend? Keriot? Daar word beweer dat drie dorp is waar Judas Iskariot vandaan kom. Keriot, Iskariot, nee, die dorp vanaf Keriot. Dit is heel moontlik dat die bose verraaier van Jesus, Judas Iskariot, in verband gebring word met die Edomiete, waarvan ons lees in Obadja. Edom toe met ander woorde in die Oud Testament, wat Judas in die Nuwe Testament gedoen het. Nou, daar is twee goeders wat ons leer uit hierdie tekstgedeelte. Aan die een kant kan ons sê, een kant staan, terwyl ongeregtigheid plaasvind, is boos en verkeerd. En tweedens, een kant staan is maar die begin van 'n baie bose proses, wat ons kan noem die negatiewe nuwe normaal. Dis die twee goed waarna ons gaan kyk vandag. Die twee goed wat ons leer uit hierdie teks uit. So die eerste een kant staan is boos. Die bekende skrywer en teoloog Dominee N.T. Wright het onlangs 'n boek geskryf met die naam God and the Pandemic. Dit is spesifiek geskryf vir hoe ons oor God moet dink in COVID-tyd, in 'n tyd wat mense siek word en doodgaan, waar winkels toemaak, waar grense toegemaak word, en waar mense hulle werk verloor. Hoe dink ons oor God in die moeilike tyd? Lees dit gerus. Ek plaas in die description gedeelte, die beskrywing van hierdie video, plaas ek 'n link na waar jy die boek kan koop op Kindle. In die inleiding van hierdie boek, skryf N.T. Wright iets baie besonders, en hy haal iemand aan, persoon met die naam Martin Niemöller. Martin Niemöller is 'n Duitse dominee wat in die 1930s die volgende gesê het. Hy sê, "First they came for the Jews, but I did nothing because I'm not a Jew. Then they came for the socialists, but I did nothing because I'm not a socialist. Then they came for the Catholics, but I did nothing
because I am not a Catholic. And finally, they came for me. But by then, there was no one left to help me. Is dit nie aangrypend nie? Albert Einstein het in dieselfde tyd geleef, tyd van die Tweede Wêreldoorlog. En kyk wat het hy gesê, the world is a dangerous place, not because of those who do evil, but because of those who look on and do nothing. So hy spreek het direct aan, die mense wat sien wat gebeur, en weet in hulle harte dis verkeerd, maar toch niks doen nie. Die Edomiete wat sien hoe die Babyloniërs Jerusalem invul. Hulle sien die slegte goed wat gebeur, maar hulle help nie. Een kan staan, terwyl ongeregtigheid plaasvind, is boos. Nou, iets wat die kinders baie goed sal ken, is die toneel in die eerste Spider-Man fliek, waar daar klomp goed gebeur en Spider-Man het geveg in 'n klap en hy moet sy geld kry en hy is toe baie kwaad dat hy nie het rette geld kry nie en hy beweeg toe uit en daar kom 'n rower in wat die geld steel. En Spider-Man staan voor die deur van die huisbak en die boef kom aangehardloop en daar gaan Spider-Man en hy gee so twee kant toe. Hy is afsydig, hy staan een kant en die boef hardloop verby. Hy los hom, waar hy eindelijk die boosheid kon gekeer het. Ek in die story gebeur toe nou so, dat dit die eenste persoon is, wat toe sy oom Ben doodgemaak het. So dat is die instant karma wat daar gebeur het. Maar die idee dat Spider-Man op sy gestaan het, dit was die boosheid wat hy gepleeg het, wat eindelijk kon gehelp het. En die volgende belangrike les wat ons leer, is die negatiewe nuwe normaal. Ons moes baie keer die term deesdae van, wat is die nuwe normaal wat COVID vir ons leer? Nou wat gebeur in die negatiewe nuwe normaal, is dat op wat vir ons leer, as jy een kan staan, afsydig is, is dit maar die begin van 'n baie bose proces. Dit beteken basies dat, as jy eerst een keer afsydig was, een kant gestaan het, nie opstaan teen die ongeregtigheid nie, dat daar een proces begin binnen jou, wat dit wat sleg is, normaliseer. Dit maak dit wat nie normaal was nie, wat boos is, wat sleg is, maak dit normaal in jou kop. Stelselmatig raak jy al meer en meer gewoond aan dit wat sleg is. Eers laat jy toe, en kyk jy, hoe iemand op die eerste jaar skree. En 6 maande later, slaan jy die rug van daardie einste, onskuldige, 19-jarige seun. Dit is wat die negatiewe nuwe normaal doen. Nou vandag wil ek met julle deel, 'n ongelooflike story, wat hierdie proses, die negatiewe nuwe normaal, ongelooflik goed verduidelik. En daarvoor moet ons reis na Stanford Universiteit, van die vroege 1970s. Daar was 'n professor, die naam Philip Zimbardo, en die verskynsel wat ons noem die nuwe negatiewe normaal, noem hy die Lucifer effect. Dit sê, dit is 'n proces wat gebeur, waarin jy eintlik bewus is nie. En die Lucifer effect is ook die titel van sy boek. En die boek, en ook onderhoud daarvan, hoe daar praat, is ook in die beskrywingsgedeelte van die video, as jy dit graag daar wil sien of gaan lees. Nou wat het gebeur met hierdie eksperiment? Wat is die lesse wat ons daaruit kan leer? In die week van Augustus 14de, 1971, tot Augustus die 20ste, 1971, word 20 studente, allemaal doodnormale, goeie mense, by mekaar gebring. Die rede vir die eksperiment was die vraag, wat gebeur as jy 'n groep goeie mense kies? Almal goeie, normale, gesonde en intelligente universiteitsstudente en jy sit hulle saam in 'n slegte plek, 'n slegte situasie. Wat gaan gebeur?
gaan die goedheid van die mense wen, of gaan die slechte situasie die oorhand kry oor die goeie mense? Ongelukkig in hierdie experiment het die slechte situasie die oorhand gekry. Nou, die experiment het so gewerk. Die 20 studente word lekraak opgedeel in twee verskillende groepe waarvan hulle rolle moet speel. Een groep trek aan soos wagte en die ander groep trek aan soos gevangenis. En die gevangenis het nie name nie, hulle het net nommers. So die helfte is wagte en die ander helfte is gevangenis en hulle moet in 'n basement, in 'n ondergrondse area, moet hulle nou die sosiale rolle soos dit aan hulle toegeken is, moet hulle uitvoer. In die eerste dag gaan dinge baie goed. Nee, hulle spot hier en daar met mekaar en wie is die baas, wie is nie die baas nie, en hulle spot so mekaar en dit is niks ernstigs nie. Maar op die tweede oggend gebeur iets ongelooflik. Die gevangenes begin rebelleer. Hulle trek die nommers van hulle hemde af. Nee, wat nou sê, hulle is net nommers, hulle is nie eintlik mense nie. Trek die nommers af en hulle vloek en hulle is baie streng teenoor die wagte tel nou op. En net daar kom daar 'n omdraai punt. Die gevangenes is nou nie meer net studente wat speelspeel klere dra nie, maar hy is gevaarlike kriminele. Dit is hoe die wagte natuurlik hulle sien. Aan die begin sou die wagte dan klein taakies uitdeel vir die wat oortree het om hulle te straf. Maar oor tyd raak die strawe al hoe erger. Dit stelselmatig raak al die take so erg en so vernederend, dat jy nie sal glo nie. Trouwens, daar is ook 'n aangrypende fliek oor hierdie verskynsel gemaak, oor hierdie experiment gemaak. Die fliek se naam is The Experiment, met paar goeie akteurs, soos Adrian Brody en Forrest Whitaker. Ek moet jou waarsku, dis nie kindervriendelik nie. Dis 'n baie, baie ernstige en gruwel story om te kyk. Maar toch, as jy bereid is om dit te kyk, dan wys dit iets hiervan, van wat ons ook in Obadja dan ook leer. Nou, die les wat ons hier uit leer, is dat al word goeie mense in 'n slegte omgewing geplaas, dat die slegte situasie 'n baie groot invloed het op jou gedrag. Ek wil vir jou vra, die volgende paar vrae. Vra jouself af en wees eerlik met jouself. Beskou jy jouself as 'n goeie mens? Was daar dalk iets in die afgelope week wat jy iets gesien het, waar iets gebeur het, wat jy in jou hart geweet het, dis verkeerd, maar toch niks daaraan gedoen het nie? Dalk by die werksplek, by die huis, in die winkelsentrum? Is COVID so'n situasie, 'n slegte situasie wat ons goedheid toets? Vraag vir jouself, wat effek het COVID op jou lewe? Is daar iets wat COVID veroorsaak in jou lewe, wat die goedheid binne jou stelselmatig opvreet? Vraag vir jouself hierdie vraag, en wees eerlik met jouself. Anders vind jy jouself 6 maande later, waar jy 'n klap na die rug gee van iemand vir wie jy lief is, jou naaste. Terug by die boek Obadja. Die naam of die woord Obadja beteken dienaar van die Here. En dit kom vir ons voor of daar nie noodwendig 'n persoon is met die naam Obadja nie, maar eerder dat die skrywer die boek die naam gegee het, so dat elkeen wat onsself of haarself beskou as 'n dienaar van die Here, ingetrek word in hierdie story. Met ander woorde, as jy 'n dienaar is van die Here, sê Obadja, dit is hoe jy moet voel oor Edom. As jy dienaar is van die Here, is dit hoe jy moet kwaad word vir een kant staan en niks doen. En dis hoe kwaad jy moet word vir die effek, die gevolge van een kant staan. En die proses wat gebeur,
wat mense soveel, soveel erger beïnvloed. As jy dienaar is van die Here, moet jy nie afsydig een kant staan, soos Edom nie. Moenie 'n negatiewe, nuwe normaal inval, soos wat met Edom gebeur het nie. Mag jy beleef hoe God 'n stokkie daarvoor steek, dat jy nie in hierdie proses verval nie. Want omdat dit oor so lang tydperk gebeur, is enigeen van ons vatbaar. Mag jy vry wees daarvan. Mag jy beleef hoe God jou red. Amen. Kom ons luister rustig na die woorde van die liedjie Reckless Love. No!
is dit nie 'n ongelooflike lied nie. Die gedagte, daar's niks wat God nie sal doen om weer by jou uit te kom nie. Ek dink dit is 'n wonderlike gedagte en iets waaraan ons kan vashou. Goue afkondiging. Al die jeuggroepe, onthou om in julle paspoorte by die huis die tema van nacht te skryf, of net te skryf Obadja. Onthou, skryf dit nou in, of die datum, dan kan ons later in die kerk die paspoort stempel, daar waar jy dan reeds geskryf het. Hierdie tema, hierdie idee, hierdie boek Obadja, is 'n baie ernstige boek, waar ons gaan stoei vir nog 'n week. So volgende week gaan ons weer verder gesels oor die boek Obadja. Gaan lees het gerus volledig deur, dan praat ons volgende week verder daaroor. En na die uitspreek van die seun, kyk gerus na hierdie week se Eros sensasie. Ontvang nou die seun van die Here. Mag God drenig jou seun, sodat jy 'n seun vir die wêreld kan wees, van nou af tot in ewigheid. Amen. Maar kom, ons is nog weer by die eredienste. Ons is nog gedink, ons gaan lekker kerk hou, allemaal saam en ons gaan nie terug gaan, die man is nog terug. Ons is weer terug by video's. Man, nie moet vir my help, ek kree nie die goed as ek het moet soek nie. Ja. Jy weet, en wees net vir my hoe werk dit, hoe kree ons Eros so goed in die hande, hoe werk hierdie YouTube video's, wat moet ek doen, wat moet ek nie doen nie. Ja, ek wil dit nou vir eens en vir altyd. Wil ek die ding verstaan. Ek gaan op die iPad wys, dan kan jy sommer daar by die huis ook sien precies wat ons doen en hoe dit werk. So heel eerstens, kan jy elke liewe sonoggend word die erediens uitgestuur per e-pos. So as jy nie op die e-poslys is nie, dan gaan jy nie die e-pos kry van die erediens self nie. So dan moet jy die kerkkantoor kontak van Annelien en net vir help dat sy jou kontak sonder kry. Dat hulle dit vir jou daar kan aanstuur. En dan sê gaan bloot dit dan ook maak op jou e-posadres, dan sal jy sien die erediens is daar met die verwelkoming gedeelte en dan die video omdat jy kan klik daar, dan sal hom daar vir jou oopmaak. En dan kan jy net kies by wat die platform jy om wil kyk. Of Google Chrome of Google of Safari of waar ook al. Ek kies gewoon ek het Google Chrome, dit is hoe myne werk. Ja. En dan daar sal jy sien, hy maak hom oop in YouTube. So dit is die een manier wie hom kan kry. Die ander natuurlik is ook op jou selfoon. Jy gaan hier weer hierso pos. Dan sê jy op jou selfoon. Ja. Want op jou selfoon kan jy hom op YouTube kry. So ons het die Ege Eros groepe wat jy die diens daar ook kan kry. Maar 'n laaste uitweg as jy regtig sukkel of jy wil dalk teruggaan en 'n ander video gaan kyk wat ons voorgesit het. Ja. Gaan jy bloot in YouTube, maak jy YouTube daar oop. Okay. Dan tik jy in NG Eros. NG Eros, ja. Met dit, dan gee jy nou vir jou, hier so, NG Kerk Eros, daar kan jy nou daar klik. Ek sien, ja. NG Kerk Eros, dis dan die plek waar jy moet kom. En hier is een water staan, hier kan jy sien, hier is al die video's, wat ons het, hier sal ook as jou volgende vensterkie gaan, dit sal allemaal onder mekaar, maar die volgende, die playlists, dis nou die interessante gedeelte, want hier so sal jy sien, word dit compartmentaliseer, ja. Is die mooie woord, nie? In een afsonderlijke plek waar jy sal kry, so jy sien, die erediensgesprekke is heel boaan, dan neem al die makkerduise video's, en die Eros se dienste, en dan die jeuggoeders, in die huisgesprek wat elke week voer, die Eros sensaties, en dan ook toerusting, heel helemaal bekant. Ja. So hier gaan jy alles kan kry, waar jy in sy compartiment. Dit is nogal vriendelik, daar hoef jy nie rond te soek nie, ne? Precies, ja. Maar dan moet jy by playlist ingaan. By playlist, so jy sien, alle erediensten is bijvoorbeeld nou hier so allemaal onder mekaar. Daar kan jy alle pad terug gaan en kyk, enige eredienst wat jy graag weer wil gaan kyk, so jy kan sien. En gewoonlik, so is daar die thema's en naam verskyn ook in die titel. Fantastisch. Ja. En op die laaste manier, is jy op Facebook self ook gaan kyk. En jy kan daar, ons het op Facebook ook al die goed wat ons daar plaas. Kan jy ook gaan kyk, NG Eros gemeente, hier is ons bladsy en alles wat daar ook gepaard gaan. Hier is nou die laaste
in die huis met God se weergawe, episode eerder, en dan hier is ook die Book for Charity, en dan die preeknotas, en dan die erediens self ook, wat al maar is in die vorige week. So dit word totaal geplaas. So ons het regtig baie maniere hoe ons, jy weet, as jy nie Facebook het, jy kan jy by jou e-mails kyk, jy kan by YouTube gaan, en ja, dit is eindelijk baie nice. Precies. So nou gaan jy recht om nie? Ek sal recht kom, ja, ek dink ek wil hy YouTube een probeer. As jy enige vraag uit, dit is asblief, dan help ons jylle gerust daarmee.